Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by Alberton Lewensentrum. Ook baie welkom aan al ons kykers wat vandag weer ingeskakel het. Ons praat oor wie kan die stem van Jesus hoor of die stem van die opgestaande Jesus. En vandag gaan ons kyk na iets van mense wat herstel, vergifnis regtig nodig het. Voordat ons daarna kyk, kom ons staan op, kom ons sing saam. Om te sing, wat een voorreg om voor u te kom buig, wat een voorreg om saam met u mense te kom juig, wat een voorreg om te sing, wat een voorreg om voor u te kom buig, wat een voorreg om saam met u mense te kom juig, juig aarde juig, jou Ons is dan nou al so paar weke besig met hierdie reeks, hierdie interessante reeks vir my van wie kan die stem van die opgestaande Jesus hoor? Nou, ek gaan nie rarig goed vir jou herhaal nie, ons het gekyk na mense wat gebroken, stikkend is, hartseer is, mense wat alles verloor het, hoop verloor het, mense wat bang is, ons het gekyk na mense wat ongelowig is, daar was baie interessante een vir my, mense wat nie glo nie, wat in duister leef, nie saamstem met die Bybel en kerk en al die goed nie, selfs hulle kan Jesus se stem hoor. Maar vandag gaan ons kyk na mense wat regtig gebroken is in sonde. Met ander woorde, hulle voel skuldig. Hulle voel, ons het God gedrop, ons het ons self gedrop, ons het familie gedrop, en ons het sonde gedoen, en dis die lyn van verwoesting in ons familie. Ek het nou die story gekyk, waar 'n man het vra vir sy pa, wat al oupa is, en al die goed, dan vra hy, hoe lang moet ek aan hierdie skuld dra? En toe hy woorde sê, toe wonder ek, hoeveel mense dra jare aan skuld? Skuld oor egskeiding, skuld oor werk verloor, skuld oor drugs, skuld oor drank, skuld oor dronk bestuur, en so kan ons aangaan. Wie dra jare aan skuld? Dis hierdie mense wat nodig het om die stem van Jesus te hoor. Kom, ek vat jy nou 'n story toe, in die Bybel natuurlik, story van die opgestaande Jesus, waar hy op 'n dag met Petrus praat. Petrus leef met skuldgevoel oor wat hy gedoen het. Maar kom ons gaan kyk, Johannes 21 vanaf vers 15 af. Hy sê, toe hulle klaar ontbyt geëet het, vra Jesus vir Simon Petrus, Simon, seun van Johannes, het jy my lief meer as hierdie? Petrus sê vir Jesus, ja Here, u weet dat ek u lief het. Jesus sê vir hom, gaan versorg my lammers. Jesus vra hom toe 'n tweede keer, Simon, seun van Johannes, het jy my lief? Ja, Here, u weet dat ek u lief het, antwoord Petrus. Jesus sê vir hom, wees 'n herder vir my skape. 'N derde keer vra Jesus hom, Simon, seun van Johannes, het jy my lief? Petrus het hartseer geword, omdat Jesus hom 'n derde keer gevra het, het jy my lief? En hy antwoord Jesus, Here, u weet alles, u weet dat ek u lief het. Jesus sê vir hom, gaan versorg my skape. Ek verseker jou, toe jy nog jonger was, het jy self jou klere vasgegordel, en het jy rondgegaan waar jy ook al wou. Wanneer jy egter oud is, sal jy jou hande uitstrek, en iemand anders sal jou klere vasgordel, en jou bring waar jy nie graag sal wil wees nie. Dit het Jesus gesê, om te sinspeel op die soort dood, waarmee Petrus God sou verheerlik. Nadat hy dit gesê het, sê Jesus vir Petrus, volg my as disipel. Toe Petrus omdraai, sien hy dat die liefling disipel Jesus volg. Dit is hy wat by die paasete tot baie na aan Jesus se bors geleen en gevra het, Here, wie is die een wat u gaan uitlewer? Toe Petrus hom sien, vra hy vir Jesus,
wat van hom, Here? Jesus reageer daarop, as ek wil hê dat hy moet bly leef, totdat ek terugkeer, wat het dit met jou te doen? Volg jy my? Nou kom ons vat hierdie storie. Petrus voel natuurlik skuldig. Onthou jy, hy is die man wat daar in die binneplein gestaan het, diensmeisie sê vir hom, jy is een van sy disciples, en hy sê, ek ken nie die man nie. Sy vra hom 'n tweede keer, man, ek herken jou, jy is een van hulle. En Petrus word kwaad en sê, man, ek sê hom ons, ek het nog nooit die man gesien nie. En 'n derde keer, klaar die diensmeisie hom aan en sê, jy het saam met hulle rondbeweeg, daar by die See van Galilea. En die skrif sê, Petrus het gevloek en gesê, ek sweer, ek ken hom nie, en mooi gepraat. En net al kraai die haan, onthou daai storie die hoenderhaan wat kraai, en Petrus voel verskriklik, hardloop weg, bars uit in trane. Nou, okay, dit gebeur, klom daar terug. Intussen staan Jesus uit die dood uit op. Hy verskyn aan die disciples, wys sy wonde. Almal is opgewonde, almal gaan aan, almal is happy, Jesus leef. Maar Petrus weet, daar's nog 'n issue. Daar's nog, ek moet hom alleen iewers face en vir hom sê, jammer, ek het voor die tyd beloof, ek sal u nooit los nie. Ek het voor die tyd beloof, ek sal saam met u sterf. Ek het voor die tyd beloof, ek is die een ou waarop u kan reken. En Jesus het voor die tyd vol gesê, Petrus, die haan gaan kraai en jy gaan dit ook gemis het. Daai lekker storie, hier is dit. Wie kan die storie, wie kan die woorde, wie kan die liefde van Jesus ontvang? Die ou wat skuldig voel tot die dood toe. Nou weer een keer, ons godsdienst brein sê, jou skuldgevoel is 'n hindernis tussen jou en God. Nou, dit is so. Jou skuldgevoel is hierdie swaar las wat jy dra, hierdie onvergewingsgesindheid teenoor jouself, teenoor ander, mense, wat ook al, en is 'n hindernis tussen jou en God. Maar hier wys iets vir ons, dat Jesus kom en hy breek deur daai hindernis. Jesus kom en hy sê, het maak nie saak, wat is jou skuld nie? Ek wil die verhouding herstel. En Petrus kan sy stem hoor. En daarom, as jy sit met verskriklike skuldgevoel, jy voel nie goed genoeg nie, jy sê dadelijk vir my, ja, maar Andries, jy weet nie wat het ek gedoen nie. Jy is reg, ek weet nie. Jy sê dat ek het my hele familie opgebors. Ek het honderde mense se lewens opgemors. Ek het 'n maatskappy gesink, of ek het 'n gesin verwoes, of ek het iemand se dood veroorsaak, of wat ook al. Jy sê, Andries, jy het nie idee wat ek gedoen het nie. Jy is reg, ek het nie. Maar die bottom line is, ons almal het gedoen wat Petrus gedoen het. Ons almal het God verloor. Ons almal het ons rug op hom gedraai op daai oomblik. Wat ook al jy gedoen het op daai oomblik, wat jy eintlik maar net in die geesteswêreld gedoen het is, jy het gedoen wat Petrus gedoen het. Jy het jou rug gedraai op God. Jy het jou eie pad gekies. Jy het sonde gekies, plesier gekies, lekker gekies. Jy het jouself gekies. Jy het presies gedoen wat Petrus gedoen het. So wat dit fisies op aarde is, in die gevolge, in die strings, en die repercussies, sonde, bly, sonde. Sonde is net sonde. En allemaal het ander name, en ander goed, maar sonde bly sonde. En die effect van sonde is, die loon van sonde is die dood, en jy dra die dood. Binnen in jou hart, binnen in jou denken, binnen in jou verhoudings, jy gaan uit die een verhouding na die ander verhouding, en jy draad doodsam, jy gaan van die een werk na die ander werk, maar jy draad doodsam, alles wat jy doen, hou jy die skuldgevoel binnen in jou. Nou, dis wat Petrus is, en hy hoor God se stem. So jy kan ook sy stem hoor, en wat gaan hy stem doen? Hier is waar ons hier die hele reeks al begin het, die stem gaan begin met vraag. Petrus, het jy my regtig lief? Maria, waaroor huil jy? Emmausganger, waaroor praat julle? Waaroor is julle bang? Wat is julle vrese? Sal jy eers glo as jy jou vingers in die wonde druk? Kom druk dit in. Jesus engage jou in 'n gesprek en hy engage Petrus in 'n gesprek van, het jy my lief? Vir jou sê dalk nou in jou kop en jou hart, is jy regtig jammer? Het jy regtig berou? Voel jy nog skuldig? Dis vrae wat jy hoor. En in jou binneste weet jy, jy het daai vraag al 1000 maal gehoor, en 1000 maal het jy al probeer ontsla raak van, jammer Here, ek vergewe my Here, vergewe my, jy sê vir jou vrou, jy sê vir jou kinders, jy sê vir mense, jy sê vir vriende, vergewe my, want jy kan nie ophou daai vraag hoor van, het ek regtig Here lief?
Is ek rarig een goeie mens? Probeer ek rarig die beste vir my naaste? Is ek rarig een beter mens as die daad, die sonde, die memory? Dis precies wat Petrus is. En Jesus kom en hy vra hom 3 keer. Nou, daar is baie symboliek mos in die Bybel. Hoeveel keer het Petrus uit om 3 keer verloor? Jesus vra hom 3 keer om iets van herstel op elkeen van hy goed. Hy vra hom vir 3 keer, want die hoenderhaan het mos, of 3 keer gekraai, en het was 3 in die nacht, en al sy 3 getalle. Maar Jesus kom en hy sal het oor en oor aan jou vra, totdat die penny drop. Dat hoor jy, dis ok, ek vergewe jou. Wat prachtig is, weet jy, as jy gaan begin luister, en rarig vergifnis kry, en rarig weet, Jesus hou niks teen jou nie, en hy het gesterf van die kruis vir al ons sonde, en sy bloed het betaal vir al jou skuld, mense mag het dalk nog teen jou hou, mense mag jy nog probeer herinner aan jou verlede en foute en goed, maar nie Jesus nie. Hier is wat Jesus met Petrus begin doen, hy gee hom 'n opdrag, amazing. Ja, maar Here, ek sien veel goed wat hy verloon het, maak jy saakie, gaan laat my skape wei. Jere, maar ek is nie goed genoeg nie. Maak jy saakie, geef my lammerskos. En hier is wat jy moet hoor. In sy vergifnis is daar altyd 'n roeping. In sy vergifnis is daar altyd 'n versoening van verhouding en 'n handvat en kom ons gaan werk saam. Dis nie net, okay, ek vergewe jou, maar ek wil nooit weer met jou praat nie. Dis maar so ons baie keer vergewe, nie. Jy sê vir jou, okay, dis verby, ek vergewe jou, maar bly net uit my lewe uit, nê? Dit is net veiliger en makliker vir almal van ons. Nie Jesus nie. Jesus sê, ja, okay, ek vergewe jou, maar kom in. Kom ons gaan doen iets saam. Ek bedoel, dis die halte met vergifnis, nê? Nie net as ek jou vergewe nie, maar as ek jou ook weer vertrou. Ek bedoel, ek vergewe mense, maar ek vertrou nie weer mense nie, nê? Ek vergewe en sê, weet jy, bygones be bygones, maar vertrou, stap weer 'n pad langs my same. Nee, ek vertrou nie weer nie. Jesus kom en sê, nee, ek vertrou ook. Ek vergewe nie net nie, ek vertrou ook en ek geef jou werk, laat my skape gaan wei en kom ons doen 'n opdrag saam en kom ons gaan geef hulle kos en goed. So, Jesus engage hom, hy hoor sy stem, hy vra en hy gee hom 'n opdrag. Ek wil hier teen die einde kom, want hier teen die einde raak het nogal interessant. Terwyl hierdie gesprek is, hier is 'n vuurtjie, hulle eet bietjie vis, die vuurtjie maak bietjie rook, onthou jy wat Petrus Jesus verloon, ook by 'n vuurtjie. So Jesus vat hom genuen terug na daai moment toe, na daai dag toe, en die rookie, en is weer dieselfde look, as in die tuin, as hier by die see, is alles dieselfde, en dan sê Petrus, hy kyk na Johannes, die lievelingsdisipel, en hier is waar my en jou skuldgevoel rarig begin diep raak. Ons skuldgevoel is baie keer of te doen met iemand wat die memories in jou losmaak, 'n naam, 'n gesig, iets of iemand, daar's iemand wat 'n trigger in jou, of jou skuldgevoel is 'n vergelyking met iemand. En in Petrus se geval was dit 'n vergelyking. Hy was die go-getter disipel, en hy het nou half die reisies verloor, want Johannes het nie 'n klad op sy naam nie, maar Petrus het 'n klad op sy naam. Daar's vergelyking. Baie van ons skuldgevoel gaan oor vergelyking, nê. Daar's 'n ma wat elke dag by die skool uit klim, hare is gedoen, sy's gremeer, sy's happy en al 3 haar kindertjies klim uit die kar uit en almal lyk so georganiseerd. En jy val uit die kar uit, niks geslaap nie, die tasse is chaos, die kinders is die mekaar, die huis die mekaar en jy vergelyk jou met daai ma en jy voel nie goed genoeg. En daar's 'n ander man en hy ry 'n smart kar en sy lewe lyk georganiseer en jy is in chaos. Jy sukkel om 'n werk te kry en 'n werk te hou. En daar's 'n gesin en hulle is happy en jou gesin is gebroke. Jou vergelyking veroorsaak skuldgevoel. En as jy dieselfde met Petrus, hy vergelyk hom met Johannes en dit veroorsaak skuldgevoel. Johannes is die reminder aan, jy het foute gemaak. En daar's mense, daar's gesinne, daar's families, daar's iemand in jou family, as hy naam opkom, dan sit soos in, jy skrik en is die reminder aan jou skuld. En Petrus kom en hy sê, wat van hom? Wat moet ek doen met hierdie situasie? Hierdie ou is so perfect, of hierdie ou soveel maak, of hierdie ou remind my my fout, of wat van hom? En Jesus gee 'n incredible antwoord. Jesus sê vir Petrus, al sterf Johannes nooit nie, as dit my plan met Johannes is, dat hy nooit moet doodgaan nie, wat het dit met jou te doen? Dis tussen my en Johannes. Ek het nou net met jou ontmoet, tussen my en jou.
en ek het jou vergewe, en ek het vir jou werk, en ek het vir jou opdrag, en ek het vir jou drome, en ek het vir jou planne, en ek is in beheer van jou lewe, as jy my beheer wil hê, as jy my kies, dan doen ek iets greats met jou, kyk in my oë, moenie kyk na Johannes nie, kan ek vir jou sê, my opinie van kerkie, paar jaar, 20 jaar, of wat, 30 jaar, 40 jaar, wat ek al in kerk is, is hierdie een van die grootste probleme in kerk. Ons kyk te veel na ander mense. Ek gaan nie sonderdag kerk toe nie, want ek kan nie daai dominee vertrou nie. Ek gaan nie sonderdag kerk toe nie, want daai kerkraad dit. Ek gaan nie sonderdag kerk toe nie, want daai ouderlinge dit gedoen, of daai musikant het dit gedoen, of daai. Ons redes, hoekom ons nie die pad stap, wat ons moet stap nie, het altyd een naam in. As altyd iemand. Is altyd iemand se skuld. Dit is altyd een, maar wat van hom? Maar wat gaan nie meer, wat van die in? Wat van die predikant? Wat van die doen? Wat van die lidman? Wat van die kerker? Wat van die seller? Wat van? En Jesus sê nou vir jou, en hierdie woorde moet jy mooi hoor, wat het dit met jou te doen? Volg jy my? In my leven, Jesus sê die woorde vir my gereeld. Dan sê ek, Here, kyk wat doen die predikant, of Here, kyk wat doen die, of Here, kyk wat doen die, dan sê, hey, wat het met jou uit te waai? As ek wil hê daai ou met die volgende Paulus word, dan niks met jou uit te waai nie. As ek wil hê daai ou met die volgende ou wees wat op water loop, niks met jou uit te waai nie, dis tussen my en hom. As ek wil hê daai ou met die verhogings kry en bonusse kry en 'n biljoenêr word, wat het met jou uit te waai? Dis tussen my en hom. Ek en jy het ons eie paadjie. En hierdie is waar ek dink ons sukkel om met vergifnis te leef. Want elke keer wanneer Jesus my vergewe, my was en ek's niet en alles, en ek leef vry, dan sal die duivel kom en net weer 'n gesiggie opbring. En die duivel sal net 'n naampie opbring. En op Facebook sal jy net weer iemand sien. Of een WhatsApp groepie, of een e-postie, of een wat ook al. En die duivel bring vir jou iemand op. En al jou skuldgevoel kom terug in jou lewe. En jy voel nie goed genoeg nie. Hierdie boodskap sê vir my en jou, Jesus kom by jou en sê, ek kan jou van alles vergewe. Ek en jy kan 'n nuwe journey stap, en ek het vir jou opdragte, en ek het vir jou drome en planne. Mooi, beautiful, laat my lammers wy, gee kos. Ek sit my gees en krag in jou, gaan maak 'n verskil by jou werk, gaan maak 'n verskil in jou family, gaan maak 'n verskil in hierdie land, hier is ek by jou. En net sodra jy daai vergifnis gevat het, en jy's excited, en jy sê, Here, ek's 'n nuwe mens, jy het my skoon gewas, en ek gaan kerk toe sondig, en ek gaan die Here dien, en ek gaan sing en alles, dan sal die duivel iemand jou pad langs bring. Nie 'n slegte mens nie, baie keer, jy's 'n goeie mens, jy's 'n pragtige mens, en dan sê jy, ek's nie so goed nie, ek kan nie dit doen nie, ek sal dit nooit reg kry nie. Ek wil vandag vir jou sê, kom los, haal jou oë af van ander mens af, hou jou oë op die man wat vir jou sê, deur die rook, ek vergewe jou, ek roep jou, ek stuur jou. My gebed vandag is, ek weet nie waar jy in jou journey met die Here, en nie goed, maar ek wil vandag, jy hoor die woorde wat hy sê, ek roep jou, ek stuur jou, ek is lief vir jou, ek vergewe jou, en as jy wil kom by die maar wat van, dan stop jy dan, sê, weet jy, Here, ek gaan my oë afhaal van Johannes, ek gaan my oë terugsit op u, en ek gaan sê, dankie Here, u stuur my, ek vat die vergifnis, ek gaan doen die werk. Wie kan sy stem hoor? Mense wat skuldig voel, en wat moet hoor, ek is vergewe. Kom ons luister na die volgende lied. Uit myself kan ek niks doen, maar die wil is my doen. Dis 'n vuur hier binne my, as vrees my hart omsluit, is die vrede binne my. Hierdie trooste wat by my, wat my in my swakheid lei, kom en vul my.
Ek wil saam met mense bid wat rarig skuldig voel en sê anders ek kom net nie los van hy skuldgevoel nie. Jy hoef dit nie meer langer te dra nie. Vandag, dis klaar. Jesus het betaal daarvoor. En hy sê, volg my. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat Jesus vir ons gesterf het, die prys betaal het op die kruis en dat al ons skuld vergewe is. Dis die amazing ding van die evangelie. Dis die goeie nuus. Ek hoef nie die skuld te dra nie. En Here, die tye wanneer ek herinner word, deur name of gesigte of iets van die verlede, dankie dat ek sal onthou. Wat het dit met my te doen? Kom, ek volg net Jesus. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen.